daar nou een vrou in ons land is wat werklik wêreldwyd superster status bereik het, dan is dit ons Mimi. Suid-Afrika se beroemdste sopraan vier vandag haar 90ste verjaarsdag. Mimi Coertse het nog altyd geglo wanneer daar 'n rede is om fees te vier, dan moet dit gedoen word. Daar is dus geen beter rede as om 'n partytjie te hou en 'n glasie te klink nie. Dis vir ons 'n groot voorreg om hier te wees vandag. Baie geluk met Tannie se verjaarsdag. Baie dankie. Wat hoop en wens mes nog op jou 90ste? Vir myself hoop ek gesondheid en dat my kop agter mekaar is, gesond en gelukkig en met die familie saam te wees. Opera sanger en tenor Koert Grobbelaar het sowat 90 van Mimi se vriende en familie genooi om haar dag ekstra spesiaal te maak en te vier. Die joligheid is gehou op haar verjaarsdag hier by die Kreurgalery by die Voortrekker Monument in Pretoria. Julle paai kruis al jare, 39 as ek dit reg het. Dis korrek, ja. Dis 'n lang pad, kan nie glo vinniger dit gegaan nie. Ek was die eerste jaar by die Randse Afrikaanse Universiteit en ek sing toe nou in die universiteitskoor en daar was toe 'n groot funksie en Mimi het saam in die universiteitskoor daarvoor opgetree. Chris Swanepoel het toe vir my gevra om vir Mimi na die auditorium toe te vergesel. En toe ons nou stap, toe het ek my natuurlik nou voorgestel as Koert Grobbelaar. En terwyl ons so stap, sê sy, wie jy vat my daarom nou baie lank terug. Ek het 'n Koert Grobbelaar op skool geken. Ons was groot vriende. Ek sê, ja, dit was my pa. My maggie, sê sy. Hoe gaan dit met hom? En daar het ons van die gesels geraak. En daai gesels het nooit opgedroog nie. Ons gesels nog steeds. Verskeie bekende en hooggeplaaste gaste soos die ekonoom Davie Rood, aktrise Jana Selee, en sanger Koenie de Villiers was maar 'n paar van die gaste by die geleentheid. As het reen in die klein karoo, my hand omwind my op telkant vanavond. Mense weet nie altyd hoe goed sy is nie. Sy is, jy weet, in die rest van die wêreld, as jy die naam Mimi Coertse sê, almal weet. Om 'n kamersingerin te wees in Wene, jy weet, ons sê, sê bietjie weer, wat is dit? Dit is die grootste akkolade wat jy kan kry. So in die wêreld is sy bekend en sy word geag en mense hoop maar net dat Suid-Afrika weet wat absolute skat sy is. Sy het vir my soveel gebring. Ek bedoel al die operas wat ek gesien het as kleintjie wat ek afhardloop in die aula en ek hoor die orkes. Ek sê altyd die orkes wat opgewarm het, het vir my agtergrond in musiek gegee. Mimi Coertse het die hele SIK-raad aangetree dat hulle nie van die nasionale simfonieorkes ontslaan moet raak nie. Julle stap hulle pad vir 'n paar jaar. Ja, nee, ek ken van Mimi al 'n hele klompie jare. Ek was die geleentheid gehad om baie keer by haar te kom kuier by haar huis en sy het vir my stukke gespeel oor wat opnames wat niemand anders nog ooit gehoor, wel baie min mense gehoor het, sekerlik nie wat amptelik beskikbaar gemaak is in die mark nie. So ek het 'n paar spesiale opnames van haar al na geluister en ek het al 'n paar keer saam met haar lekker whisky gedrink. Ons Mimi, ons koningin, wat vir my is dit 'n wonderlike groot voorreg om 'n heldronk op Mimi in te stel. Ons Mimi. Ons Mimi. Ons Mimi. 'n Vertoning deur die sangers Anina Wasserman, Antoinette Olivier, Michelle en Rochelle Venemans, Doubie Kersma, Koert Grobbelaar, Wessel van Wyk, Martin Lyn en Lisa Leroux het Mimi se dag verder opgekikker. Jy weet as jy so sing en jy sien vir Mimi en sy sing so saam met jou, nê? En dan al hierdie ander talente en hulle word almal oud nou. En dit is ons moet hulle koester. Mimi se opnames het weer klink in ons huis. Ons het later mekaar ontmoet en ek het 'n baie spesiale gevoel gekry toe ek so in haar oë kyk met die dat ek self ook oorsee studeer het en haar gevoel gekry dat sy werklik begrip vir die pad van 'n musikant. Mimi is 'n doyen. Sy het absoluut Afrikaans uitgeleef. Sy het die Afrikaanse kunslied gevestig. Dit is ongelooflik om te dink dat iemand wat eintlik in 'n klein land begin het, op 'n internasionale verhoog geëindig het en grense verskuif het en hierdie ongelooflike ambassadeur vir die land, vir kultuur en vir Afrikaans was. Tannie Mimi stap 'n ongelooflike lang pad saam met die FHK. Die FHK sangbundel is saamgestel deur die FHK en die FHK kon dit
op papier sê die FHK kon die note bysit, maar tannie Mimi het dit laat lewe. En soveel so dat die FHK reeds in 1996 vir tannie Mimi 'n toekenning gegee het vir haar bydrae tot Afrikaans en Afrikaanse musiek. Ek hou baie lief, Mimi. Ons as die Veenemans familie, ons wens vir jou alles van die beste toe. Ons wens vir jou gesondheid toe. En ons hoop dat jy vir jare vir ons gespaar gaan wees, sodat ons kan aanhou vir jou konsert hou. Ek hoop jy besef hoeveel jy waardeer word in hierdie land, deur soveel mense, vooral deur jou muziekfamilie. Daar is net een Mimi, en ek hoop sy is nog baie, baie lang saam met ons. Lekker verjaar, Mimi. Ons sien jy het so lekker saam gesing toe die koor gesing het vandag. Natuurlik met heimwee. Ek het heimwee oral in my lewe gesing. In Europa veral. Hulle het altyd wou weet wat is die woorde, want jy is bewus terwyl jy dit sing. Ons wil net van ons kant af dankie sê dat ons die geleentheid gegee is om saam hier te kuier vandag. Baie, baie dankie. Ag, het was vir my baie lekker ook, hoor. Dankie vir jou. Sy sal altyd volksbesit in 'n kultuurskat bly. Ons Mimi, ons klink 'n glasie op jou 90ste verjaarsdag. En van almal by Bravo, baie geluk met 'n roemryke lewe en loopbaan.